Fishing, visvang. Soos die Indianer dit noem. So net al jy sal dit daar sê. Moer so lekker sport, jy doen dit in die rivier of in die see. Eerste belangrike ding. Fokke visse. Ons gaan hulle nou kry. Belangrike ding wat 'n ou moet doen is jy moet jou vereenselwig met jou omgewing. Alright. Kyk. Alright, so eerste ding van die tegniese deel van visvang of fishing of mens weet nie helemaal nie, hè, soos hulle dit noem. So jy moet voerplek maak om die goed half te lok. Alright. Nou dit is Saterdag vandag. Bier sal werk. Chippies, kroegkos basies. Lekker kroegkos. Dan peanuts. Peanuts werk goed. Wat hou 'n ou nugter? Die visse suip soos 'n fucking vis. So peanuts. Nou moet 'n ou die pap dik aanmaak. Alright, nou soos jy weet, soos kos, of as jy die visse wil fokke lekker eet. Alright. Jy gaan nie vir hom met 'n drol 'n champ vang nie. Okay? Nou soos enige kos maak, vars kos. Nou ons het hierdie goed nou net gaan koop. So dit is vars. Jy begin met 'n lekker met 'n deeglaag. Alright. Dan, baie belangrik, is hierdie ander fucking goed wat ons die gaan gebruik in ons deeg. Ons noem dit sak 2. Okay. Water. Nou moet jy hom werk. Okay. Jy bou hom in. Nou dink jy vir jouself, jy weet mos nou, visse, wat like 'n vis. Alright. Dis Saterdag. Bietjie bier. Wat staan hier? Hol. Het ruik soos hol. Nog het staan vir hell of a olive lip, maar dit is toe nie dit nie. Dan mielies. Maar net 'n tinkel en jy strooi dit. Soos die fucking Nathaniel het doen en goed. Okay? Aardwurms. Wat is jou moer? Dat ek hom net verdoof. Die fucking aardwurm is soos 'n gewonde gazel. Soos 'n vet fucking sausage roll aardwurm pie. Nou is dit hoek toe. Vat hom. Daar gaan hy. Daar gaan hy. Jy kan met hom loop. Wow, links, bietjie links. Nee, fok jou, daai ou wat vir jou kyk, se die ander links. Wow, laat hy val. Het jy gelos? Nie tos nie, los. Obviously, wat gebeur is as jy nie 'n bootjie of 'n ding het wat hom so kan roei nie. Wat ek voorstel is jy gooi hom fisies in. So, daar begin jy. Jy begin jou aanloop. Daar, soos 'n spiesgooier. Dalk byt hulle oral deesdae. Gone, fuck hom gone, Vrystaat! Patty! Vrystaat! Alright, so obviously jou visstok is in die water, jou pap is in. Nou moet jy vir jou 'n polisiemannetjie aansit wat nou wys wanneer die vissietjies nou hierin gryp, okay? So dit is nou moet jy wakker wees, boys. Akkuraat en soos 'n lem. So jy moet maar kyk. Vat hom jou fokker. Sien jy vir julle? Die fokke wind, boys. Vat hom fokker, vat hom fokker. Visvang is baie soos om jou virginity te verloor op jou matriekafskeid. Jy het net een. Alright? Jy het een kans. So as daai ouetjie byt, moet jy hom gryp. Fuck! Fuck! Bring die fucking helmet! Dis 70 kilos, die fucking kan het voel! My spyker, my fucking belt! Het jy loop! Die fucking ding gaan uitmaak, jy moet die ding verkoel! Bring die wings! Start die bakkie en bring die fucking wings! Bring die fucking harpoen! Spyker! Jy moet hom duik! Is 'n sewenolosies en krommonolosies, dis 'n Christus Christus. Dis 'n baie mooi vis. Thanks Spyker. Dis die dinge, ou moet dit net moerse kalm hanteer en beheer neem oor die situasie. And that's fishing, of soos hulle sê. So daar is nie so nee. Thanks Spyker.